ons begin bij Nathalie's story. Nou, mevrouw en pastoor Somers het vir Nathalie ingeneem, net nadat haar ouders verongeluk het op die oudswermpad, so 5 jaar terug. Wel, actually, het hulle haar nie ingeneem nie. Hulle het net in haar ouerhuis ingetrek daar op Alfschreinerstraat, asof het hulle eie was. Charity begins at home. Jy moet net nie vergeet wat ons vir jou gedoen het nie, my kind. Hoe hektiek is mevrou Somers? Maar pastoor Somers is awesome. Hy was 'n baie goeie pa vir Nathalie gewees. Wel, hy was nou nie haar pa nie, maar julle verstaan wat ek bedoel. Wie bly nog op hoopvol? O ja, Tannie Doer. Sy besit die gastehuis, Alwyn, en dan is daar daai teruggetrokke girl, Olivia, maar haar per nooit ouers laat haar nêrens heen gaan nie. Dan is daar daai creepy ou Kevin, wat soos 'n eend loop. Maar kom ons gaan kuier net eers by Sakkie. Nou Sakkie is die polisieman op die dorp, wat so klein bietjie verlief is op Nathalie. Barry sê die eendag voel dat hy sy niks werd Pavel uitdaag tot 'n bootjie skaak. Maar wat Paul nie geweet het nie, is dat Barry sy skool se senior skaakkampioen was. O, hel! Nou gaan die poppe die pioene dans. En hulle is weg. Perry skuif sy pioen voor sy koning na E4. Dit is deel van sy full move strategy om die bord te beheer, voor Perry sy oë kan uitvee, Paul sy strategy geneutraliseer. Perry is op defense. Probeer jy my breek? Ek is nie stupid nie. Sê Barry's. Maar Barry's is stupid. Maar kort voor lang vloer Barry's by sy kasteel het in die nummer eindige aanslag van Paul en sy koningin. Dis die doodsnikke van die spel. Barry's maak 'n skuif. Paul skuif nog 'n keer. Barry skuif sy koningin. 'N tweede keer. 'N derde keer. Barry's val in Paul se trap van loerse koningin. Barry's se koningin is waarwyd oop. Gaan Paul hom genadig wees? Skaak mat. Nee, hy gaan die Barry's is oorwin. Paul het gewin. My naam is Juffrou Letitia September en ek is die burgemeester van Hoopvol. Stiptelik om 25:07 sal my swart Mercedes voor die Rose and Crown arriveer. Dan sal ek met my hoehakke by die hotel binne gaan. Die hoehakke het ek in New York gekoop. Dis nou New York? Ja, New York, Amerika. In elk geval. Ek sal dan die eetsaal binne gaan, waar 'n bordjie aandui dat hierdie tafel vir my gereserveer is. Ek sal dan gaan sit, my Armani-bril afhaal en op die tafel neersit, my enkels onder die stoel inskuif en by die venster uitkyk. Oh, ek sug dan. Besluit dan om al weer my Armani-bril op te sit. Nie omdat die son te skerp is nie, nee. Hoekom? Omdat ek kan, want dis Armani. Dan stiptelik om 7:30 sal die hotel-eienaar die kos voor my neersit. Dan 7:45 sal ek weer my Armani-bril vat en met my hoogskoene van New York deur die imposante voordeur van die hotel terug na my swart Mercedes toe stap, waar my drywer versigtig vir my die deur weer sal oopmaak. Ek is Juffrou Letitia September
en ek is die burgemeester van Hoopvol.